Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte gaan vir Huis Stilbaai. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief u bydrae Huis Stilbaai. Maandagmiddag om 5uur oefen die koor by die kerk. Woensdagoggend 10uur is dit voorbidding en 5:30 is dit Leef Logos Bybelskool by die kerk. Kan jy dit glo? Ons is besig met ons Kersuitgawe Kerkstories. Maar ons het u hulp nodig om van hierdie uitgawe sommer 'n lekker feestelike leeservaring te maak. Stuur asseblief vir ons 'n bydrae. Dit kan in die vorm van 'n storie, 'n gedig, 'n limeriek, 'n grappie, foto's, enige iets wat sommer 'n lekker leeservaring vir ons lidmate kan wees. U bydrae moet asseblief ons bereik nie later as 21 November nie, of u kan dit stuur na admin@ngkstilbaai.co.za of kom handig dit sommer in by die kerkkantoor. Vir enige verdere navraag, kontak gerus vir Lydia Heinz by die kerkkantoor by 028 754 1705. Ons wag vir u bydraes. Baie dankie. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Martie Coetzee wat die afgelope week oorlede is. Ons bid die Here se krag en vertroosting oor haar familie in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. Dit is die laaste kans wat u het om nog 'n bydrae te maak vir ons Kokies Kersfeesprojek hierdie week. Hulle is 20 gestremde persone uit Melkhoutfontein en Stilbaai omgewing en ons wil hulle graag weer hierdie jaar lekker bederf. Kontak gerus vir Lydia by die kerkkantoor vir meer inligting indien jy bereid is om vir ons nog te help. Baie dankie. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en geseënde week hê.